Goeiemôre Blessies, welkom terug by ons tweede weergawe van die Blitz Conversations. Soos julle verlede keer sal onthou het ons met Martin Relinghuis gepraat. Hierdie week het ons besluit om te fokus op cricket en ons het vanoggend hierso vir Pieter Malan, 'n Protea cricketspeler wat in die begin van die jaar sy debuut gemaak het vir die Protea cricketspan. So Pieter, baie dankie en baie welkom. Welkom met ons op. Ons gaan soms so elke greeting gaan vinnig. Baie welkom en dankie vir jou tyd vir vandag. Ons gaan vind net 'n paar vrae vra oor jou loopbaan sover en enige raad wat jy vir die kinders het. So baie dankie vir jou tyd. Waardeer dit. Die eerste een wat ek wil vra Pieter is ons gaan die vrae maar in Engels doen, net so 'n bietjie afwisseling. Die eerste is introduce yourself. Where did you grow up and what made you fall in love with the game of cricket? Ek het in Nelspruit groot geword, ons het daar gebly tot ek so 16 was. Ek het hoërskool in Nelspruit op skool en toe geskei Waterkloof toe. En 'n jaar later is my ander twee broers, ek het twee broers, jonger broers. Toe het hulle saamgekom Pretoria toe, so ons het maar daar groot geword en ja, daar gebly tot ek so 23 geword het en toe die skuifkamp toe gemaak. Okay. En wanneer was die eerste keer wanneer jy begin cricket speel het? Ja, wat het jou getrigger dat jy besef het cricket is jou sport? Ek weet nie, ons het op skool het ons maar al die sporte gedoen. Ons het eintlik laat begin op cricket. My pa het nooit cricket gespeel as kind nie, so dit was nie eintlik iets waarmee ek groot geword het nie. So ons het op skool, ek dink toe ek 10 was, dat ek begin cricket speel. Sure. Ek onthou my eerste golf, my pa het baie van Hansie Kroonee gehou. So hy het die eerste county golf, waarmee Hansie gegolf het, gaan koop. En toe ek by die nette kom, toe sê die afrigter, ek kan nie meer daai, dus ek het hom op die 4 gaan gooi. Dis jy. 'n ander golf gekry, ja, en toe van daar af begin en toe cricket het eintlik maar ek het nou laat gekies en dit het eintlik maar net van sterkte tot sterkte gegaan en toe ja, toe maar eintlik maar opgeëindig daar. Okay. En as jy terugkyk na jou laerskoolloopbaan, is daar enige ander sporte wat jy verkies het bo cricket aanvanklik of was dit nog altyd vandat jy 10 jaar oud was dit jou sport wat jy gekies het? Nee, so ek het nooit regtig gekies nie, dis maar wat ook al seisoen dit was, atletiek gedoen, rugby gespeel, tennis gespeel, so as dit cricket seisoen is, het cricket gespeel en dan as dit rugby seisoen is, dan die cricket kol weg en dan is dit net rugby. So was eintlik maar tot seker op hoërskool dat dit eintlik my besluit gemaak is dat ek cricket gaan al vir die ding is wat ek so 'n bietjie meer ernstig opvat. Okay, cool. In the beginning of the year, you made your test debut for South Africa against England. How much did this match mean to you and your family, and what stood out for you during this first test? Dit was 'n ongelooflike ervaring geweest. Het eintlik fantasties uitgewerk want ek was in die groep vir die eerste toets in Pretoria, die Boxing Day toets dag na Kersfees. En toe ek nou nie in die span nie gekies nie, maar my familie sou nie by daai wedstryd kon wees nie. My vrou was in die Kaap, my ouers was op 'n ander plek en dit werk dus so uit dat op die Nieuweland toets almal kon, my boeties kon nie wees, my maale kon nie wees. So dit was fantasties om hulle almal by my te gehad het en veral op my tuisgrond my debuut te kan maak. Dat was nogal cool. En sê my, in haar eerste toets, wat was die atmosfeer die eerste keer op die veld gestap het in die Nieuweland skare is daar en hulle obviously weet is jou tuisgronde. Wat was die atmosfeer in die stadion? Ja, dit was eintlik die Nieuweland skare nie. Ons het omtrent 80% Engelse mense. Dit was ongelooflik geweest. Hulle het al die kaartjies opgekoop. My een neef het 'n kaartjie probeer koop voor die tyd en obviously die Engelse het 'n ponde betaal. So dit was onbekostigbaar vir die Suid-Afrikaners. So dit het gevoel as ons in Engeland gespeel het. So die atmosfeer was ongelooflik, maar dit nie raar soos 'n tuiswedstryd gevoel nie. Meer Engelse skare. Baie meer. Hulle het gesing en geskree vir hulle span. So dit was ongelooflik om te ervaar daai geraas en al die passie waarmee hulle ondersteun. En wat is die effek, hulle noem dit self die Barmy Army. Wat is die effek het dit om in jou eie land te speel, maar om so sterk opposition fanbase te hê? Ek dink dit het hulle gehelp by wedstryd wen. Want ons was op pad om daai wedstryd te red op die laaste dag en elke keer as hulle 'n paaltjie nodig gehad het, het daai mense net begin sing en skree en hoe later in die dag, hulle drink van 10 in die oggend af bier, so hoe later in die dag, hoe louder en hoe meer passievol word hulle. So dit was ongelooflik om te sien. Jy kon sien die Engelse span het
het op baie energie gefeed, Is so dit? dit mense kon dit definitief sien. Sure. Ja, dis iets definitief wat ons al obviously almal in skare beleef het, maar ek wonder altyd, hoe is dit op die veld as jy hoor hierdie mense hier agter jou? Dit kom en gaan eintlik so 'n bietjie. As ek golf hoor ek dit nie veel nie. Jy hoor dit as jy aan die ander kant staan en jy skakel bietjie af. Maar terwyl jy veldwerk doen, hoor jy dit die hele tyd. En veral as jy op die grens ook is, as jy die hele tyd een of twee ouens wat dink hulle is snaaks, so dit kan nogal lank raak. Veral as jy nie besig is om te wen nie. Ja, kan dink. En as hulle baie die tipe goed dat hulle vir jou sê, affekteer dit jou mentally? Nie regtig nie. Nee, wat ek bedoel is, dis aan die ander kant van die lyn. Ek bedoel, jy weet, hulle is daar, ek het ook al op die gras gesit, en jy weet dat mense ondersteun, en partykeer mense raak bietjie weggedra, maar op die veld, jy doen wat jy nog, of dit 'n klubwedstryd is, of 'n internasionale wedstryd is, dit is nog steeds net 'n gewone game. Is it? Sure. Okay, die derde een is, in the same test, in the second innings, you were dismissed for 84 runs. How big was the disappointment not getting that maiden century? And what advice can you give to young cricketers when they're in a similar position to calm the nerves? As jy in die 40's kom en jy wil jou 50-tal kry, of hy nervous 90's, wat se raad kan jy ook gee? Mense het al vir my dit gevra, en ek het nie besef ek was in die 80's gewees op baie stadium, ons die hele fokus op baie punt was om die dag uit te golf, om vir die draw te speel. So ons het letterlik over tot over gegaan, dit is 1 over minder, 1 over nader aan die einde van die dag. So ek het besef ek so 84 toe ek afstap en opkyk na die scoreboard toe. So dit het my nie op daai oomblik regtig gevang nie. As ek nou terugkyk, sou 16 lopies meer, was fantasties gewees het, maar ek op daai oomblik was ons enigste fokus om so lank as moontlik te golf om die wedstryd gelyk op te kan uiteindelik. Wat toe ongelukkig dit was al 4 kort gewees. En dan ek het seker in ergens in jou loopbaan, as jy ook al na 'n scenario wat jy miskien op 94, 95 was, wat sê jy vir jouself? Die enigste negatiewe ding wat jy jouself kan sê, is moenie nou uitkom nie, en dis die slegste ding wat jy seker vir jouself kan sê. Wat se raad het jy, wat se coaching het jy al gekry, wat sê, hoe kalmeer jy jouself in daai scenario? Ek sê dit is minder coaching wat ek gekry het, maar iets wat vir my nog altyd sin gemaak het, is as jy op 40 gekom het, of jy is in die 90's, daar's geen rede om nou iets te verander. Dan as jy op 70 is jy nie bekommerd om uit te gaan. Dan jy golf en jy's in en alles gaan eintlik goed. So as jy op 90 is, daar's geen rede om dan skielik iets anders te probeer doen. Dan probeer ouens 6 te slaan of hulle probeer al vinnig deur dit gaan. Maar jy's in, hulle kon jy nie uitkry die vorige 95 lopies nie. So hoekom sal dit nou verander? So vir my het dit nog nooit rarig veel verander. Dan bring jy die veld in, dan hou jy net aan golf. Jy doen wat jy vir die vorige paar ure gedoen het, en dan eindig het gewoon oké. Maak sin. So gedurende toets, during the test match, what is your daily routine look like from the moment you wake up until the end of the day's play? Can you just run us through a typical day in the life of a Protea player? Ja, dis taaf, ek het net my toetsloopbaan eers begin nou, maar dit was ongelooflik, vir 5 dae is jou maag in 'n knop, jy is konstant, jy kan nie afskakel, dit is die hele tyd daai druk en jy wil so graag goed doen, is dat jy's die hele tyd voel jy kan nie ontspan nie, maar mense probeer op maar verskillende goeders doen, ek gaan nie meer af om ontbyt te eet, ek maak my eie ontbyt, so overnight oats ding wat ek maak, so ek maak dit gewoonlik aan voor die tyd, sit dit in die yskas, dan kan ek lekker rustig wakker word, eet my oats, maak 'n koppie koffie, klere klaar uitgepak vir die dag, en dan sit maar, ook al aan die bus ry, maak jy seker so 5 minute voor die tyd daar, die fines wat jy kry by die Proteas as jy laat is bietjie belaglik, so ek probeer nie eers naby dit kom nie. En dan sit in die bus veld toe. By Nieuwland was dit nogal iets gewees, elke dag as ons by die veld gestop het, was daar 'n heel wat mense rondom die bus, en daar was 'n heel ander atmosfeer met al die Engelse mense daar. So as jy in die kleedkamer in, dan jy gewoonlik so 1/2 wat jy net jou dinge kan regkry vir die dag, jou goed regpak, al seker maar al jou toerusting reg.
en dan is dit opwarm en dan is jy in die game. Is dit? Ja. En dan dit obviously die dang af, sê nou maar julle die pad die dag. Die bowlers nou goed doen nog steeds bowling preparation voordat hulle op die veld gaan, want hulle obviously nie iets te doen daai dag as hulle die hele dag gaan bat, jy weet. Ja, dit hang maar af van individuele bowlers af en ook waar jy in die reeks is. As dit die eerste wedstryd is, sal hulle dalk nog bietjie wil bowl. As dit nou die derde of die vierde toets is, sal hulle dalk bietjie meer wil rus. Maar dit hang maar af, soos jy sê, of as dit 'n golfdag is, sal ons opwarm, bietjie strak, bietjie rondhardloop en die bloed in die gang kry en dan net toe gaan. Na die golfers wat dan moet gaan golf hulle balle slaan. En as dit 'n veldwerkdag is, dan sal die bowlers bietjie meer bowl en die ouens sal hulle veldwerk doen op die veld. En daar's altyd fisio's en mense wat julle behandel na die wedstryde. Dis 'n crucial gedeelte van jou recovery. Dit is nogal 'n ding by die Proteas dat die ondersteuningsspan is baie groot. Daar's fisio's, daar's masseurs, daar's fitness trainers, as jy iets nodig het, is dit daar. So dit is nogal ongelooflik die strukture wat hulle daar in plek het. En sê vir my, as jy oorsee speel, die families wat saamkom, is dit op eie onkostes? Hoe werk daai tipe, mag hulle saamkom? Ek weet baie afrigters het ek al gelees dat hulle wil glad nie families moet saam oorkom nie. Geef ek jou opinie daaroor? Ja, daar's gewoonlik 'n soos 'n venster van tyd wat die families kan oorkom. Ek weet met die toetsreeks in Engeland was dit die Boxing Day en die Nuwejaarstoets. Was dit wanneer die families kan oorkom. So ja, hulle word dan ingevlieg en ons het almal enkelkamers, so as hulle dan by ons wil kom oorslaap, dan werk dit gewoonlik so. Dit was hierdie jaar so 'n bietjie moeilik, ons het nou 'n kleintjie en my vrou se onderwyseres. So hulle het dan die naweke afgevlieg, as ons in PE in Johannesburg gespeel het. Dan is dit vinnig vir die naweek daar en dan weer terug Kaap toe vir die week om te begin. Dit moet 'n spesiale oomblik wees as jy familie jou kan sien speel natuurlik vir die land. Ja, nee, dit was great geweest. My jongste boetie kon gelukkig vir hom en my ander boetie kaartjies vir die President Suite kry by Newlands vir daai nuwejaarstoets. Hulle moes optres, so ek dink hulle nog geniet. Ja, hulle het maar gesê dat jy of jou broer, jy en jou broer albei cricketspelers, waar is hy tans in sy loopbaan? Wel, so ek het twee broers. My jongste broer Malan, hy is saam met my by die Cobras op die oomblik en dan my middelbroer Andre is by WP. So hulle albei is ook hier in die Kaap en ek nog altyd sê as dit kom by talent in ons gesin is ek bronsmedalje. Is dit? Ja, nee, so hulle altyd kan speel. Ons speel nog altyd saam van kleins af, so dit was baie lekker. So daar is moontlikheid dat hulle twee dalk ook kan invoer in die ranks, miskien na die Protea span. Ja, Janeman het uit al football cricket vir Suid-Afrika speel. So hopelik ek glo dat toetskriket nog op sy pad ook is. Dan die feite wat ek wil vra, as a young boy, is there a coach that had a big impact on you that inspired you to make cricket your career? Ek het net vroeër gesê dat cricket het jou eintlik gekies, maar was daar 'n coach wat vir jou uitgestaan het, hoef nie noodwendig in cricket te wees nie, maar wat uitgestaan het in jou skoolloopbaan? Dit is snaaks genoeg, nie ek of een van my twee broers het regtig cricket afrigting gekry. Ons het gespeel in die tuin op die TV gekyk. So ek sê my pa het nooit cricket gespeel nie, so wat hy nie geweet het van cricket nie, het hy my ma opgemaak in terme van ondersteuning en regtig net ons geleer het om te geniet as ons speel net ons beste te doen. So ek sê nie regtig afrigter soveel as my ma en my pa wat die regte waardes vir ons probeer leer het en vir ons probeer leer het dis meer oor hoe jy speel as noodwendig wat gebeur op die veld. Okay. So en jy sê jy het in Nelspruit het jy groot geword. Ek neem aan jy het in elke ouderdomsgroep het jy toe van Nelspruit se skool gespeel. Ja, so ons was in Laerskool Bergland gewees. Ons is almal daar, waar ek en Andre is daar deur. Die ander man het dink toe 12 was so ons Pretoria toe. Maar ja, daar is ook gespeel, eerste span gespeel en toe Nelspruit gespeel. Nelspruit Hoërskool en toe ja, van daar af toe sal ons Waterkloof toe. Okay. En dan die tweede laaste vraag wat ek wil vra is,
For all the parents out there, would you encourage them to let their kids do sport, and why, if you say yes? Definitief. Ek dink dit obviously dit was fantasties vir ons geweest, maar al is jy nie noodwendig so goed in sport nie, die lesse wat jy leer uit dit uit in terme van aanhouer wen, die belangrikste is jou houding en hoe jy reageer op dinge, want in cricket, selfs die beste spelers in die wêreld misluk meer as wat hulle goed doen. En in baie sporte is dit so, as jy leer met mislukking, jy leer hoe om dit te hanteer, hoe om op te staan, en daar's soveel ander goeie lesse in sport, dat ek sal alle ouers aanraai om hulle kinders, al is dit nie vir die A-span nie, in enige sport gaan hulle daai lesse kan leer. Ja, ek dink dit is baie soortgelyk wat Martin ook gesê het verlede week, is die lesse wat jy leer uit sport, kan nie geleer word op 'n ander gebied nie. So dit is definitief 'n crucial gedeelte in kinders se loopbaan, of kinders se development as hulle ouer word ook. Definitief, en jy kan dit invat dan in elke faset van of jy dan in 'n kantoor gaan werk, of jy besluit wat ook al jy wil doen, as dit nie sport gaan wees nie, daai lesse kan jy altyd oorvat in dit ding. Absoluut. Okay, hierdie vraag is nou nie op die lys wat ek jou gegee het nie, maar as jy moet dink aan jou loopbaan so ver, vandat jy 'n klein kind was tot met waar jy nou is, wat was die ultimate hoogtepunt van jou loopbaan so ver? As jy een of twee kan uitsonder, wat se event het vir jou uitgestaan tot nou toe? Wel, my eerste toets op Nieuweland was, ek dink dit is moeilik om dit te top. Nuwejaarstoets op Nieuweland teen Engeland, vol stadion, my familie, almal by die veld, so ek dink dit gaan sommer maklik getop word nie. En dan, ek dink dit is so moeilik, want cricket, daar's soveel hoogtepunte, maar dan 'n week na jy op een van die hoogtepunte was, dan wonder jy waar jy volgende loopie vandaan gaan kom. So dis amper sê daar die beste ding wat met my kon gebeur het, is ek my kontrak verloor toe ek 23 was in Pretoria. En dit het my geforseer om regtig te kyk hoe ek dinge doen, en hoe gelukkig ek eintlik was om professionele sport te kan doen. So ek sal nie noodwendig 'n hoogtepunt noem nie, maar dit is definitief iets wat sonder dit dink ek nie sou ek Suid-Afrika gespeel het nie. So die goeie soos jy sê, 'n les wat jy geleer het en dat jy gemotiveer tot waar jy is vandag is in jou loopbaan. Definitief gemotiveer en geleer, ja, dat jy niks, jy kan nie goeders vanselfsprekend aanvaar nie. Jy moet hard werk om dit te kry en nog harder werk om dit te hou. Ja. Yeah, it's always easy to get to the top, but to stay at the top is the hardest. Definitief. Hardest thing. As altyd iemand anders wat jou plek soek. En Ja. hulle is gewoonlik honderder, want hulle het nie wat jy het nie. So Exact. dit vat harde werk om te bly. Okay Pieter, baie dankie vir jou tyd. Ons waardeer dit baie. Ek hoop die leerders leer uit 'n paar goed wat jy gesê het vandag. En is baie dankie vir jou tyd en baie sterkte vir die jaar wat voorlê. Dit was 'n paar uitdagings wat julle het met die virus wat om aangaan, maar ons hoop regtig al die beste vir die jaar wat voorlê. Dankie. Baie dankie.